Ons is nu bij deel 2 van vaste bates en ons gaan een beetje kijken naar waardevermindering en die grootboekrekeningen van waardevermindering. Kom eens kijken of je kan onthou wat ons nou net oor gepraat het. Waardevermindering is die volgende. Vaste bates verloor hulle waarde as gevolg van gebruik, soms voor hulle verwijs as slytasie. Waardevermindering is een toegerekende uitgawe in die inkomste staat onder uitgawes. Maar hierdie is verschrikkelijk baie belangrijk. Dit is niet een contant item nie. Die besigheid moet die beleid waarop waardevermindering van de bate bepaal, afhangende van die geraamde nutsduur van die bate. Slegs voertuig en toerusting is onderhewig aan waardevermindering, omdat grond en gebouwe, soos gesê het in die vorige video, geherwaardeer word. Dan, wat de ARP-beginsel pas as hier toe, die historische kostprijsbeginsel, wat sê dat hierdie bates moet altyd teen hulle oorspronkelijke kostprijs getoon en opgeteken word. Nou kom ons kyk gou met behulp van een activiteit of ons die grootboekrekeninge verstaan. Die volgende inlichting is uit die records van Hilde Handelaars onttrek. Die financiële jaar eindig op 28 februari elke jaar. Bereken die waardevermindering op toerusting. Boek die opgehefte waardevermindering op toerusting rekening in die algemene grootboek op 28 februari oor. En dan gee hulle nou vir ons die inlichting. Nou in die inlichting sal ons sien dat in ons toerusting rekening het ek 'n beginsaldo gehad. Ek het toe aangekoop op die 31ste maart. En ek het ook op skuld aangekoop op juni die 1ste. En dan is my opgehoopte waardevermindering op toerusting se balans is 62.000. En let wel, dit sal net wees op daai bates, daai toerusting wat ek gehad het op die 1ste Mei. Dan sê hulle ook vir my dat waardevermindering op toerusting is op die kostprysmetode. Nou wat vraag 1 vir my? Vraag 1 vraag, bereken die waardevermindering op toerusting. Watter metode gaan ek gebruik? Die kostprysmetode maal die koers van 20%. Wat gaan wel nou verander? Die tyd. Ek kan nie hierdie gaan optel in totaal en dan net sê kostprys maal koers maal tyd nie, want die tyd vir hierdie drie bedrae is nie dieselfde nie. En dit is verskriklik baie belangrik wanneer jy waardevermindering bereken. Jy kan nie bates wat op verskillende tye aangekoop is, die op dieselfde in dieselfde formule uitwerk nie. Ons moet dit apart uitwerk. So kom ons kyk gou en ons begin gaan met vraag 1.1, die waardevermindering op toerusting wat ons gaan bereken. Ek gaan met my inligting nabehou, sodat ek dit het as ek dit nodig het. So, ek gaan sê, heel eerste, ek het my ou toerusting. Nou my ou toerusting, ek wil net gegaan my formule ook hier neerskryf, ons werk op die kostprys metode, so dit is kostprys maal koers maal tyd. So my ou toerusting se kostprys was gewees 174.000. So my kostprys van 174.000 maal met my koers van, ons kyk hoe ons koers is, 20%, en ek het dit gehad vir die hele jaar, van 1 maart tot 28 februari, wat het maak 12 op 12. As ons dan hierdie gaan bereken, laat ons hom gaan uitwerk, 174.000 maal 20% maal 12 gedeeld door 12. Jy kan eindelijk al 12 op 12 uitloos. Dit is eindelijk onnodig. Is 34.800. Dit is nou waardevermindering op my ou toerusting, want dit was vir die hele jaar. Nou moet ek waardevermindering gaan uitwerk op my nuwe toerusting. Ek het nie al twee hierdie toerusting items op dieselfde dag aangekoop nie. So ek wil nou gaan kyk vir hoe lank het ek dit gehad. Nou jy weet ek is baie lief vir my tydlyn en ek weet my jaar eindig 28 Februarie. Wat is die eerste maand na Februarie maart? So ek weet hy moes begin op 1 maart. Dit is nou maar net my jaar wat ek moet inskryf.
Hy eindig op 28 februari 2019, wat beteken hy begin op 1 maart 2018. Nou as jy gaan kyk, gaan jy sien dat ons eerste bate het ons kontant aangekoop, bank KB, vir 18.000 op die 31ste maart. So dit beteken vir hoe lank het ek hom gehad? Ek het hom vir 11 maande gehad. Kyk, so nou gaan ek sê, my kosprys van my bate was 18.000. My waardevermindering vir my bate is 20% en my tyd is nou 11 op 12. As ek dan na hierdie waardevermindering gaan bereken, gaan ek sien dat dit gee vir my, laat ek net vir jou wys, 18.000 maal 20% maal 11 gedeel deur 12 en dit gee vir my 3.300. Die ander nuwe toerusting wat ek aangekoop het, was gewees op skuld, krediteure kontrole. Dit kan ook wees partykeer dat ons toerusting inruil, dan sal daar ook staan krediteure kontrole. Vir 32.000, maar nou is my tydperk 1 Junie. So ek weet nou my kosprys gaan wees 32.000. My koers is 20%, maar nou moet ek gou gaan kyk wat is my tyd. Ek werk weer op my tydlyn. My finansiële jaar eindig 28 Februarie 2019. Wat is die maand wat direk na Februarie is? Dis die 1ste Maart en ek weet dan dis nie die vorige jaar 2018. Ek het dan hierdie bate aangekoop op 1 Junie. So vir hoeveel maande het ek hom gehad? Ek tel Junie want Junie is die 1ste, dis die 1ste van Junie. So dit is Junie, Julie, Augustus, September, Oktober, November, Desember, Januarie, Februarie. So ek het hom gehad vir 9 van my 12 maande. Dan bereken ek gou weer waardevermindering daarop. 32.000 maal my koers van 20% maal 9 gedeel deur 12 gee vir my dan 4.800. Nou eers kan ek sê wat is my totale waardevermindering vir hierdie bates. En die totale waardevermindering, as ek dit by mekaar gaan tel, gee vir my 4.800 plus 3.300 plus 34.800, 'n totaal van 42.900. Nou moet ons hierdie waardevermindering gaan boekstaaf in my algemene grootboek. Nou het ek vir jou gesê dat ek weet waardevermindering word geraak, maar vir elke debiet is daar 'n krediet. So as waardevermindering geraak word, moet opgehoopte waardevermindering ook geraak word. Dis 'n ophoping van waardevermindering. Ons weet natuurlik, waardevermindering is my uitgawe, nie 'n kontant item nie. Uitgawes word meer aan die debietkant, minder aan die kredietkant. Opgehoopte waardevermindering is 'n negatiewe bate. Wat beteken, hy word meer aan die kredietkant, minder aan die debietkant. Hulle was so goed vir ons, dat hulle klaar vir ons ons saldo gegee het, ek kom hier daar reg maak, van 62.000. So kom ons kyk gegaan. As ek dan nou my waardevermindering moet boekstaaf, sal dit dan soos volg lyk. Onthou, ons het die totale opgehoopte waardevermindering saamgetel. Dit is alles op toerusting, so ek kan maar net aan die einde van my tydperk gaan skryf. 2019 Februarie die 28ste. Onthou, my kontrarekening. Opgehoopte waardevermindering. En om jou punte te kry, moet jy sê op toerusting. As jy net sê opgehoopte waardevermindering, is dit nie punte nie. Die rekening se naam is op toerusting. Die joernaal waarin ek hierdie transaksie sou opteken is my algemene joernaal en my totale opgehoopte waardevermindering is dan 42.900. Ons weet dat daar vir elke debiet 'n krediet moet wees. So kom ons kyk hoe gaan my inskrywing dan lyk. 2019
Februarie die 28ste. Waardevermindering. En my totaal sal wees 42.900. Nou moet ek my rekeninge net afsluit. Ons weet dat alle inkomstes en uitgawes word afgesluit na die wins en verliesrekening. 42.900 en dit gebeur aan die einde van my finansiële tydperk. Laat ek my lyne kry. Dan sal ons ons opgehoopte waardevermindering wat 'n balansstaat item is moet saldeer. En dit is hoekom ons dit 'n ophoping van waardevermindering noem. Want elke jaar gaan ek net weer my waardevermindering bytel en my totaal van my opgehoopte waardevermindering sal dan net groter word. So kom ons kyk gou-gou. Die totaal gaan wees 104.900 en hierdie is dan saldo oorgedra 104.900 en op die 1ste maart 2019 saldo afgebring 104.900. Dit is dan al vir hierdie video. Ek sal vir jou hierna wys hoe lyk dit as ons die bateregister doen. Dankie julle, bye.